Goeienaand, goeienaand, ons is weer eens, is ons bevoorreg, ons is weer eens, is ons tere daar, en ja, is amper maandag, en maar ek kom met die woord, ek kom na u toe met die woord, en ek vind dit in Psalm 139, en is een psalm van David, en hy besing God, hy besing God vir sy, vir wie hy is en vir wie hy in God is en hy besing God veral omdat God se teenwoordigheid oral in sy lewe sigbaar is en hy sê hierdin hier in vers 4, hy sê want daar is nog geen woord op my tong nie of u Here, u ken dit geheel en al. Ek het nog niks gesê nie Here, ek het nog niks gesê nie, maar u ken dit. Ek ken alles wat ek wil sê, ek ken het, en hy sluit my in van achter en van voor, en hy lê hy hand op my, en hy lê hy hand op my, om dit te begryp, is te wonderbaar vir my, om hy te begryp, is te wonderbaar vir my, is te hoog vir my, ek kan daar nie by nie, dit is wat David sê, en hy sê, hy kan nie verstaan nie, hy kan het nie omsit in woorde nie, en onthou, David is een digter, David is een psalmdichter, dit wil sê, David, woorde, is nie vir hom moeilik, man. Is nie vir hom moeilik om te, want dit is wie hy is, hy is een digter, so woorde kom by hom op, soos wat het nie by ek en u opkom, en David sê, hy kan het nie begryp, hy sê, hy kan het nie verstaan nie, hy sê, dit is te hoog vir hom, en dat die Heere so goed is vir hom, en hy vraag, waar sal ek heen gaan van u geest, en waarin vlug van u aangezig, waar sal ek in u gaan, waar kan ek in u wegkruip van God af, ons kan nie, want David sê hy selfs in die duisternis, al gaan hy waar, al klim hy op na die hemel, al sak hy af in die doderheid, en hy sê al vlug hy dat, om hy by die uiteinde van die see te gaan woon, en al neem ek die vleels van die daarraad, gaan ek die einde van die see woon, ook daar sal u hand my lei, en u rechter hand my vasthou, David sê al gaan hy waar, God is daar, en ek en u wil dingetjes aanvang, hier en daar, want God sien ons nie nou nie, en David sê vir ons, hy is daar, oral waar hy is daar, en dan sê David so, en in vers 16, hy sê, u oor het my ongevormde klomp gesien, en in u boek is hulle allemaal opgeskrywe, daar, dat alles bepaal was, ne, daar dat alles bepaal was, dit wil sê, dis daar, onze daar is getel, is uitgesit vir ons, dit is bepaal, nee? Dit is so, is klaar, nee? Is die geskatte, is bepaal, so sal het wees, nee? Is die geskatte, om te sê, miskien gaan jy, nee, Genesis praat van ons, God het ons 120 jaar gegee, om ons lewe, want ons is vlees, ons gaan tot niet gaan, ons het 120 jaar max, en as jy daar vanaf nog verder gaan, dan is jy totally in genade jare, ons sê al reeds al, wanneer ons hier, wanneer ouwers van daar hier 90 is, dan sê ons al, alles in al genade jare, maar God sê, geef ons 120 jaar, en David sê hy so, en daar dat alles bepaal was, toen nog geen een van hulle daar was nie, waarom praat David nou, David sê, sê daar, ons het daar, is alles bepaal, toen hy nog niks was nie, toe hy nog eens daar was vir ek en u nie, dit wil sê, voor ons geboorte, voor die grondlegging van die aarde, toe daar nog geen daar was, nee? En dit wil sê, onze tye is vastgesteld, en wanneer, en die ding wat ek nou sê, kan ek nie sê, op iemand anders een verjaarsdag, maar vandag is my verjaarsdag, en ek kan het sê, want ek, is die woord van my, nee? Dat wanneer ons verjaar, nee, dan jubel ons en ons juig en ons wens mekaar nog honderde jare voor en toe in God en allerlei dinge, maar God sê, jou daar is bepaal,
Jou, daar is bepaal. So in die hemel is daar as te ware 'n feesviering wanneer ek en u verjaar. Hoekom? Nie omdat dit 'n blye dag vir ons hier op die aarde is en ons geboorte. Nee, dis 'n blye dag wanneer se dag nader aan die tyd wat ons moet na ons Vader toe gaan. God se naabo en ons hou party, ons wag vir 'n langer lewe. God het dit dink, hy sê, een jaar is verby, my seun moet huis toe kom, as hy tyd. ons is die reg, man. Ons vier ons verjaarsdag om skoon die ander verkeerde rede. Wanneer ek en u ons verjaarsdag nou sien, ja, dankie, as 'n dag nader aan my aankoms daar. Ek streef daarna om by u te wees, Here, want dit is my hemelse woning. Ek moes al lank al vooruit gegaan. Jesus het vooruit gegaan om vir ek en u plek te ry. En dit is wat wat Dawid die vir ons sê. En dit is wat die woord van die Here vir ons sê, dat ek en u se dae is getel. Ons se dae is getel. God wag vir ons om huis toe te kom. Hy sê, is soos wanneer jou kind is op die college, of waar ook al, of in die koshuis, of waar ook al, jy sit en wag hier by die huis. Jy is nog net 'n week, dan kom my kind huis. God sê, hy sit met ek en u se bepaalde tyd, nie geskatte tyd nie, bepaalde tyd. Nee, ons gaan dood. Nee, ons moet doodgaan. Dis al maniere hoe ons na hom toe kan gaan, is om dood te gaan. So wanneer ek en u ons verjaarsdag vier, sê ons as te ware, jy, ek is amper by my dood. Dis hoekom ek het nie op iemand anders se verjaarsdag gesê nie. Mense gaan sê ek is lelik, en gaan sê ek is in die put van die helheid. Maar lees die Bybel, en dan vind ons wat sê die Bybel daar vir ons. Ek staan in 'n halwe eeuw. Ek staan vandag 'n halwe eeuw, né? Maar die woord van God sê, my jaafte is 60. My jaafte is 60. Hy sê, dan moet ons feest vier, want ons is nou in die jaafte, aan die tyd wat hy vir ons uitgesit het, vir die mensdom uitgesit het, want ons is vlees, né? Hy het dit uitgesit, maar ons tyd is bepaal. Ons tyd, ja, ons tyd is bepaal. My bepaalde tyd, het kan vandag wees, het kan môre wees, het kan oormôre wees, het kan oor 10 jaar wees, het kan oor 60 jaar wees, het kan oor 70 jaar wees. Ons tyd is bepaal by God, né? En ek en u is geleen op hierdie aarde, so ek en u moet altyd gereed wees, want ons ken nie God se bepaalde tyd. Ons moet leef, ons sakke moet gepak is soos wanneer ons op reis sal gaan, dat kyk hierso, ek moet reg wees, want God, dit jubel en jy geboor, en wanneer ons vers lees, van wanneer 'n kind gebore word, dan moet ons huil, en ons is heeltemal anders te omgedraai, ons is bly, die gesin het 'n kind gekry, en wat, ons is bly, en maar God sê, nou moet die kind van my, moet deur al hierdie troubles gaan, van hierdie aarde moet hy gaan, en eventually wanneer hy dood is, nou moet ons jubel en juig, want hy is ontslaaf van die aardse troubles en responsibilities en alles wat hy aangaan, hy is huis toe, né? Maar ek en u huil dan. Kyk hoe agterste voor is ons nie. Ons is heeltemal agterste voor, maar ek wil u aand opkrap. Ek wil net sê, ons het daas getel, ons moet ons bekeer, ons moet ons hart en ons verstand en ons handel en wandel, ons leefwyse is alles, die moet ons reg, ons moet in feite ons priorities agter mekaar kry, en dis waarna ek strewe, en ek glo dis waarna u strewe, en daarom wens ek u 'n geseënde bepaalde tyd. U moet 'n geseënde week hê.